Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Jy is ingeskakel op die groot ontbijt en wat sal mens sê? Ons is reg om te kook en by my in die kombuis is chef Suzanne. Hallo. Van Steyn's Culinary School. So wat maak ons vandag? Ons maak vandag pastéis de nata. Pastéis de nata? Ja. Wat is dit in bleke Afrikaans? Een Portugese vlaatuig. O, goed, ja. Ja. Ek het dit geweet, natuurlijk. Natuurlijk. So, wat se bestanddele het ons nodig, is dit ingewikkeld om te maak? Glad nie. Kyk hoe min is dit hier voor my. So, ek begin met gekoopte skilverkors deeg. En dan rol ek het een bietjie uit. So, hierdie is een recept wat ek lang terug op die groot ontbijt gedoen het. Ja. En nou het ek hom weer gerevisit en bietjie so oorgedoen. Pas ja, daai tipe van goed. Ja, want hy was baie populair geweest. So ek begin deur my skilverkors deeg uit te rol en ek gebruik 'n bietjie van Bewell se olyfolie. En ek gaan net so 'n milliliter omtrent. Ag lekker. En ons het ook nou gehoor die tipe olies en goeders wat 'n mens kry en hoe mense veronderstel is om dit te kies, jy weet. Absoluut. So, nou weet jy daarom hoekom ons daai spesifieke ene kies. Vol omega 3's. Ag lekker. Okay, dis hy. So, jy kan nie eufies skaam te wees nie. Nee, wat ek maak hom nat, jy weet. So dis eintlik so as jy nou groter vel blaardeeg het, dan kan jy nou baie meer gebruik van die borrel gebruik. Olie moet gebruik. Ja, jy kan so 'n shot vat as jy lus voel, laat die kat. Geel gaan nat bly vir baie lank. Ja. Ja, ja. Okay, so maak seker dat die hele oppervlak vol olie is en dan gooi jy vir hom versuursuiker. So ja, ons het nou strooi hom so bietjie. Ja, dan strooi hom en hy moet omtrent wit sit. Jy weet. Hy moet wit sit, dis hy. So ek het 'n Portugese student in my klas en hy sê sy ouma maak haar Portugese tertjies maak sy so. Lekker. Okay, cool. En dan gooi ek 'n bietjie kaneel by. O, jy ruik hom sommer. Ja. Want nou in ons vlaamengsel wat ek gaan maak, gaan daar ook kaneel in wees. Goed. Ek pas my so mooi aan by gister se melktertdag, ek weet. Laat ons net so, want dit is ons nou gewoond gemaak daaraan, verstaan jy? Heeltemal. En ek het vergeet dis melktertdag en toe nou heel toevallig het ek hierdie nou besluit. Okay. Rol hom op en dan sny jy hom in wielietjies. So jy kan hom dik of dun sny, dis jou keuse. So ek vat hom so sentimeter, is hierdie omtrent 'n sentimeter. Om en by. Om en by. Ja, om en by. Okay. Dan druk jy hom in jou muffinpanne vas. So die teorie is dat die suiker in die deeg hom gaan aanstiek. Hy gaan homself losmaak van die pan af. So jy hoef nie noodwendig jou pan te smeer met 'n vet nie, maar ek is seker Bewell se baksproei sal vir jou 'n goeie werk gee. Ja, so ek gaan nou hierdie oudjies, Henry wil hom so vir my vas sodat die kykers kan sien. Dan druk jy hom nou so in die. So jy kan hom redelik styf druk, want ja. Ek voel hier, kyk hoe gee, as hy net 'n bietjie sagter, so jy kan hom styf druk, hy kan vas sit. Ja. So, okay, so ek maak nou gou die helfte van die resep. Jy kan so hierdie volle resep gaan omtrent 14 tertjies maak. Okay. Wat vir my familie nie genoeg is nie. Ek weet nie vir jou familie nie, maar vir my familie is dit nie. Is dit nie genoeg nie. Okay, so ek gaan almal nou line en as ons nou terugkom definitief, gaan ons sien hoe dit vlam en al daai tipe van dinge. Korrek. Wat het jy gesê is dit nou weer? Pastéis de nata. So, jy kan ingeskakel bly op 'n groot ontbyt vir pastéis de nata net hierna. As jy wonder wat ons besig is om te maak, pastei de nate en ons gaan ook nou sien hoe die pastei uit sy nate uit gaan bars. So ons het hom daar hier in mekaar sit in wielietjies gerol, gesny, gedruk. Die wielietjie het eintlik net gehelp vir die roldoeleindes, maar nou moet die ding gevul word. Andersins eet ons net deeg en kaneel. So wat gebeur? Jy het hier so eiers het geskei gewees het? Ja, ek het twee eiers wat ek geskei het en dat ek net my melk hier so red. Twee eiers wat geskei is en 'n hele eier wat ek dan nou men. Hierso is melk wat ook amper uit sy nata uitbars. Room, so dis dieselfde hoeveelheid melk tot room. Suurroom? Nee, gewone vars room, ja. En dan 'n kaneelstokkie. Kyk hoe mooi is hierdie oudjies. Daar sê hy kan daarin gaan en dan laat jy hierdie die Engels sê infuse, so 'n bietjie net so 'n bietjie trek, so trek, ja. Goed, men jou eiers en suiker. Hierdie is strooi suiker. Nou ek blank geslaan op die hoeveelheid, maar die resep sal op ons op Steyn's Culinary School se webtuiste wees. Hierdie is mielieblom. Okay. Okay. Ek mag nie sy street name noem nie. Nee. Ja. Maar almal weet daarom wat dit ja, is, so dis ja. Die belangrikste. En dan vanilla geursel. Oeh, lekker. Lekker. Daar sy. En dan meng jy maar vir hom. Dan meng jy dit. Dan roer jy hom totdat hy ek net hierdie ouetjie opsit, totdat hy nie meer klonte het nie.
So eintlik is dit maar 'n vloer wat ons maak. Eenvoudig. Ek weet chef Morita se man. Hulle sê wolke is seker vlakweer op gaan, maar ek meen hierdie is baie lekker dat dit voel nou regtig asof jy homself aan mekaar geslaan het, né? Absoluut. Absoluut. Goed, hierdie ouetjie moet net tot kookpunt kom. Ja. En dan gooi jy hom baie stadig hierby in. Dankie, hou my bakkie vir my vas. Jy gooi baie stadig hierby want kyk, eiers koaguleer op 60 grade Celsius. Ja. So jy wil nie scrambled eggs maak nie. Goed. So dis hoekom jy dit stadig moet doen. Dan sê vir ons kykers dat jy daar kan sien hoe mooi mengse hom. Daar is dan nou nog die kaneelstokkie ja, daar. Ja, gaan hom nou uitvis. Gaan hom nou uithaal daarso. Daar sê. Dan sê moenie okay. brand nie. Dan gooi ek hierdie weer terug in my pot. So met ander woorde, jy gooi dit uit die kastrol uit net om dit weer terug in die kastrol te gooi. Goed. En die doel daarvan? Die doel daarvan is dat jy die eiers moet gewoond maak aan die hitte waartoe hy gaan kom. Ah, dis interessant. So jy moet half jou vir die eiers sê, "Hey, jy gaan nou na 'n warm pot toe gaan." Hallo, hallo, kom. Dat jy gaan. Gaan terug. So ek roer hierdie net stadig en sodra jy een borrel sien wat so opkom, dan is hy reg. Dan haal jy hom heeltemal van die stoof af. Dan vul jy hierdie holtes en dan bak jy dit op 220 tot 230 grade Celsius. Okay. So hy moet warm wees. Hy moet behoorlik behoorlik gaar ja, word. Ja, baie baie warm. Hoe lank dan? Ek het gister op so 15 minute gedoen. Nee, dis vinnig. Dis nie vir al hierdie grootte wat ek nogal dink is 'n nice size. Veral om op te dien vir enige iemand as jy gaste het of wat ook al, dis 'n mondgrootte. Definitief. Definitief. Wat ek net gou hier kyk, miskien kan ons dit nog in 'n minuut doen. Dan sê Cool, toch gaan. Daai borrel kom, daai borrel kom. Is jy reg? En dan gooi jy hom net jy kan hom nog voller gooi. Is dit? Not a problem. So. So net letterlik 'n klein ou randjie los, maar net laat dit dan nie heeltemal oorloop as jy hom in die oond insit nie, maar daai lyk vir my goed. Oepsie, daar gaan dit bietjie daar raak 'n bietjie gelukkig. Daar sê. En dan moet jy dit sit dit vir 'n bietjie as hy nou klaar gebak het. Sit hom bietjie in die pan laat hy bietjie kan sweet en dan haal jy dit uit. En dan sit dit. Soos wat jy kan sien ook Susan gooi ook weg van haar af want as jy hierna toe gooi en jy gooi bietjie te veel, dan is jy die moeilikheid. Ja, dan is jy die moeilikheid. Ja, dis Susan, maar. Dankie, dit lyk baie lekker. Okay, plesier. Ek kook enige tyd weer saam met jou. Dit was lekker, dankie. So daai net sit hom in die oond eet en geniet.